Toen laatste in Pretoria was, het ons Arabella's operatie was die 1 juni. Sy het 5 dagen in hospitaal geblei, mooi aangesteer. Toen ons teruggaan, ek sal nie sê ons was gebombardeer, maar toen ze die een korant na die ander korant, die huisgenoot, die joe, die burger, verschillende couranten, verschillende tijdschriften, verschillende radiostaties. Maar was zelf een Heartbeat FM, het zelfs een dankzeggingsdienst gehou voor Arabella. En dat was voor mij wauw. En aan die begin heb ik gezegd, met die eerste video wat ons geskiet het, heb ik gezegd dat ik wil hê my kind se story moet 'n story van hoop wees. En toe ons huis toe gaan, het ek besef dat haar story het regtig waar so baie hoop gebring vir verskillende mense, nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor die wêreld. Want ek het boodskappe gekry van mense in Kanada, in Europa, in Indonesië. Ek weet nie, spreek ek reg uit nie. Gekry van mense wat die story gesien het en wat hulle lewe het verander. Want baie van hulle was, sal ek sê, in donker hoekies en toe het hulle Arabella se story gesien en hulle het gesê hulle het lig gesien. So vir my is dit was vir my die mooiste. Toe ons by die huis kom en al die aandag is op Arabella en al die koerante, alles. Aan die begin was dit vir my 'n bietjie baie overwhelming want ons is nie gewoond aan dit nie. Ons is nie gewoond aan dit nie, maar op die einde van die dag het ek besef, dit is wat ek vir die Here gesê het. Die moet 'n story van hoop wees. Dit moet vir ander mammies sê, nie net vir ander mammies sê, maar vir ander mense wat deur moeilike tye gaan. Dit moet vir hulle sê, luister, al lyk dit hoe donker, op die einde van die tunnel, daar is lig. Maak nie saak wat ek kan doen nie, daar is lig. En dit is wat gebeur het, met al die aandag, al die korante en goed waar die story gekom het, het dit soveel mense bereik en ek dink dat dit soveel mense se lewens verander, wat vir my iets baie mooi is. Toe het ons en Marlies, die spraakterapeut, het ons sulke videootjies gemaak. Sy het videootjies gemaak en dan moet Arabella die oefeningkies doen, dan maak ons vir haar videootjies terwyl Arabella dit doen. En ons het Arabella by die skool ingeskryf, sy is aanvaar. Sy gaan volgende jaar skool toe, groot meisie. Soos ek sê, sy vorder baie, baie mooi, baie goed. Haar spraak het heel wat verbeter, is meer verstaanbaar. Sy eet van die oggend tot die aand, eet sy. As hier en daar iets wat sy sal sê wat sy nie van hou nie, maar sy eet en drink alles. Sy en Boeta spandeer baie tyd saam, Boeta leer haar voorkies. Dit wat hy by die skool leer, kom leer hy vir haar. En ek dink dit het haar ook gehelp met die vorming van haar woorde, die uitspraak van het, dit help haar verskriklik baie. En vandag is ons weer hier. Dit is my groot voorreg om met Arabella te werk. Soos wat ek al gekry het, was ons spraak baie onverstaanbaar. Eintlik om het, ek dink soos ek nou vir jou gesê het, haar kakebeen en haar tong, een unit was, werk net die hele tyd dieselfde. Hallo, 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 Arabella, hoe gaan dit met jou? My werk was eintlik om haar te help, dat haar brein kan besef, haar tong kan een beweging doen en haar kakebeen kan 'n ander beweging doen, gelyktydig. So een deel van spraakklanke is eintlik is die konsonante. 'N ander ding waaraan ons baie gewerk het, is die kwaliteit van die vokale. So, omdat jou kakebeen en jou tong eintlik as een unit, of sy dit as een unit gebruik, is daar min diferensiasie gewees. So alles klink amper dieselfde, want ek gebruik het my mond soos dit, en my tong kan jou beweeg nie. Maar as jy begin met jou A, of 'n O, of 'n E, of 'n U, of 'n E, dan beweeg jou lippe. Jou tong beweeg ook, maar dis baie jou lippe en jou wang beweeg, so dit het ons ook aangewerk. Kom blaas, almal moet hier so blaas. Blaas, mooi, blaas. Weet jy wat is hierdie dier? 'N varkie. Dis 'n varkie. En hy maak mok, mos. Kyk gou hierso vir my mond. O, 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 o. O, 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 o. En vandag, nadat ek haar gesien het, is ek so trots op haar. Sy het sommer so spontaan
baie meer verstaanbaar geword. En sonder te veel intervensie eintlik, want dit was maar lukrake video's en soos sy op brein is ongelooflik. Die hele mobiliteit van haar tong is ongelooflik. En dit is wat neuroplasticiteit so ongelooflik maak, is as mense doen as hulle jonger is, dan het jy 'n beter kans en dan kan die brein 'n ander pad bou. So uitdagende klanke bly nog so 'n bietjie die en die maar dit is okay. Ons kan nog 'n bietjie daaraan werk. Die E is ook 'n komponent van waaraan ons werk. En eintlik links en regs bewegings is eintlik die doel hierso, sodat haar tong en haar kakebeen kan net verskillende bewegings kan doen gelyktydig. So ek dink ons moet nog so klein bietjie daaraan werk dat dit vir maklik is om te kan. En maklik is om haar tong te beweeg. Ons het nou so 'n bietjie uitgemis op daai tongbewegingskomponente. Maar jy is baie funksioneel. Ek sien hoe kan jy jou koffie kou. Ja. Sy is heel gelukkig met Arabella se vordering. Sy het selfs gesê sy is baie trots op hoe Arabella vorder, die manier hoe sy praat, teen hoe sy laas was. En nou is die, soos ek sê, die vorming van haar woorde, die uitspraak van die klanke en afronding van alles is baie mooi. As hier en daar klankies soos die L en die S, klankies wat sy mee sukkel, maar sy verstaan dit as gevolg van die feit dat sy ook die boottande het. So dit gaan 'n bietjie moeilik wees, maar ons gaan daar kom. En dan dokter Kloeke het vandag gesê, die swelsel wat jy aan die onderkant van die tong sien, is maar net die, soos ons in plain Afrikaans, die spoegkliertjies, wat dalk in die eerste operasie seer gekry het, en nou dit geblok. Maar hy het gesê, dit is nie iets om oor te bekommer of om oor te stress. En hoe gaan dit met jou? Gaan dit beter? Kyk hoe moeilik jou tong gou baie daarvan. Ons het 6 groot speekselkliere, parotis, onder die tong in die mondvloer, kyk ons lingeale speekselkliere en dan is ook 'n submandibulêre speekselklier. En daai sublingeale speekselklier het waarskynlik met daardie vorige chirurgie maar ons nou net aan die tong gewerk, het dit seer gekry. En dit gebeur. Baie keer sal mense dit seermaak net met iets wat jy eet ook en dan kry jy lyk dit net so. Dan lyk dit so asof dit opblaas soos 'n ballonnetjie en as jy hom stik en steek is daar spoege. So dis wat sy basies het op die oomblik is maar so mikosteel opgehoopte spoeg sist en ideaal daarvoor wat ons doen is ons verwyder daai hele subglottale speekselkliertjie wat onder die tong en die mondvloer is. Dit is 'n klein prosedure. Mens doen dit moet ongelukkig net teater doen. Jy kan dit nie doen in 'n dag prosedure nie. So ons laat hulle gewoonlik een hond oorslaap, maar baie keer gaan ons hom net sal dit daar huis toe. En jy maak 'n klein snytjie daai kliertjie uit. Onmiddellik is daai spoeg wat nou lek onder die mikosa weg en dan gaan lê die tong mooi op die mondvloer. So dis eintlik al wat in sy nog nodig het. Ja. Right, so dis dit van my kant af. Die tong lyk baie goed. Alles is besig om mooi te werk. Sy kan hom lekker uitsteek beweeg langs die werk. Ek dink na vandag is ek baie gerus met alles wat die afgelope tyd aangegaan het. Is ek gerus om te hoor dat sy dat die dokter en die spraakterapeut so tevrede is en gelukkig is met Arabella se vordering. Ek dink dit is die belangrikste en dit is waaroor alles gegaan het. En nog steeds gaan, dit gaan oor Arabella en die welstand van Arabella. En ek dink, ons allemaal is baie gelukkig om te sien dat die kleine mensie in so'n kort tydjie, so vinnig backbounce op haar voete. So, vir my as 'n ma is dit, is wonderlik, is iets anders. En ek is verskriklik gelukkig en trots op haar en op Boeta, wat daar so mooi by staan en daar so mooi anders om nie op te gee nie. Want soms dan sukkel sy met woordjies en so en dan sal Boeta sê, "Nee, kom Bella, ons doen weer." So ek as 'n mamma is baie gelukkig oor die vordering en weer eens kan ek maar net weer vir eie switch en die hele span dankie sê en vir dokter Kloeke en Sintoke Hospitaal en selfs vir die spraakterapeut Martelies. Ek kan net vir hulle dankie sê want ek dink die pad sou so maklik gewees het. Sonder hulle almal. So van my kant af, die mami van Arabella sê ek baie dankie. Ons waardeer julle almal opreg.